Johannes 17 vers 3. En dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enigste ware God, en ook hom wat U gestuur het, Jesus Christus. Die ewige lewe is nie 'n plek nie, maar 'n bewustheid na die innerlike. 'n Bewustheid van 'n lewende God geopenbaar in jou as Vader, Seun en Heilige Gees. 'n Bewustheid van die koms van die koninkryk van God is na die innerlike van jou gees. Die ewige lewe is reeds in jou en nie eendag nie. Die ewige lewe is nie deur 'n Joodse man bewerk nie, maar deur die Godheid inwonend in die Joodse man. Die ewige lewe bewerkstellig deur Jesus se gehoorsaamheid tot die dood aan die kruis is vir jou nuwe Christus natuur lewe en nie vir die regmaak van jou ou Adam natuur nie. Hemelse Vader, help my om dieper te kyk as net die Joodse man, Jesus. En Vader God, deur die Heilige Gees wonend in die Joodse man raak te sien. Open my oë om die Jesus Christus gestuur vanuit die hemel raak te sien. Die Seun van God, Jesus die Christus.